So, tyd om iets anders te leer in Joburg, waar dit ook reën in die somer. Ai. Hallo, ek is Philip. Ek is 'n Oneers Audiovisual Communication student en deel van my graad sê dat ek 'n internship moet doen op 'n paar shoots wat ek tans besig is om te doen nou. En dit is wel 6:30 Saterdagoggend, so terwyl jy lekker lê en slaap, het ek werk vir niks. Maar my eerste taakie vanoggend is om koffie te kry en ek weet nie regtig waar nie, so kom ons kyk maar. Dude, ek dink nie dis jou beurt om te wonder nie hoor. Just make it happen. Ah, Caltex. Two coffees with milk, a black coffee with no sugar or milk. And then a normal cappuccino for me. Nou, me too. Ek leef ons die lichtjes boor te vind. Heel boor, waar hulle die make-up het gedoen. Die diva. Ek vermoed hierdie liggie, soos hy dit noem, weeg 3 keer meer as ek. Sien, ek kan achterom wegkry. Yes man, dis a hard life om 'n intern te wees. En ja, hier gebeur regte werk. Hierdie lyk soos 'n transformer. Hy was 'n iPhone 4, toe word hy getransform in kuns. Ek laf van hierdie werk, is ons altyd 'n waterkie en 'n kosie, 'n sweetie, mens is vriendelik. En swaar goed om op te tel. We've been here for like 4 hours. How much footage do you think we've got? Sounds like you're complaining there. No, the intern doesn't complain. I just ask relevant questions. Chris, I'm your intern. Am I competent enough? Am I good for you? Yes, I think you are learning very fast, so yeah. Sien mama, ek leer. What do you make me do on a daily basis? We make you run errands, help us with everything that we need, like get lights and yeah. Would you ever let me touch your camera? Only on my studio. Die ou wat kyk hier agter my, die ou met die swart jas of die baadjie. Hy is die director van die show, maar hy is erg scary en stuff. Weet my, ek is nou maar bietjie skrikkerig, ons is nou nog nie op daai vlak van hallo, Daryl, hoe lyk dit, chomma? En ja, nee, ons kom daar, ek werk daar aan, ek sal maar hardloop. Dit is een van die groot werke op te stel as jy nou entry level produksie mens is. Kyk of haar kar kom. Skitsch! Ja, nee, hierdie lyk regtig soos 'n harde job. Nee. Okay, wat ek basies nou gedoen het, ek het die kamera opgestel op 'n intervals, maar nou moet die kamera net baie stil gehou word, so ek gaan nou protect hier so. Dat niemand hier so kom staan of in die shot inloop nie, want ernstig ons die mense in die shot in kry, maar dit lyk gewoonlik pretty cool. So ja, dis die lewe van 'n intern vir een dag. 'N awesome shoot, free kos, lekker mense om mee te werk, 'n celebrity wat in True Blood gaan wees en ek wat nou en dan bietjie stront aanjaag. But nevertheless, MK Campus, dit was cool geweest met julle hier te. Cheers.